Geliefdes, die tema is die galbitter swaar van siekte. Die teks, Psalm 41 vers 4 en 5. Die Here sal hom bystaan in sy siekte. As hy siek is, sal hy hom genees. Ek het gesê, wees my genadig, Here. Maak my tog gesond. Dit is swaar om siek te wees. Dit maak nie saak of jy jonk of oud is nie. Met siekte gebeur daar iets buitengewoon. Jou eie liggaam word jou vyand. Wanneer die pyn en die bitterheid van siekte aan jou lewensdeur kom klop, kan jou gemoed verdonker. Dit is soos 'n diep geestelike en emosionele angel wat steek en vergiftig. Dan voel jy soos 'n alleenstaan boom, as magteloosheid jou beetpak. Verder verander jou lewenstempo en dit voel of alles stadiger word. Die dae, die hoop, die asem, die uithou vermoë en herstelproses. Dit voel of jy die hele tyd krag, moed en betekenislewe moet inboet. Jou sweet van angs en pyn word galbitter met geen uitkoms op die horison. Daar is oomblikke van moedeloosheid, vrae sonder antwoorde en stil pyn wat niemand kan sien nie. Onthou, die gejaagde wêreld het nie altyd tyd en plek vir siekte, gebreekte en afhanklike mense nie. Wat almal bly ingestel op die prestasies van sterk en lewenskragtige mense. Maar die Here Jesus kyk met ander oë na jou swakheid en siekte. Hy het plek vir die geknakte en gebroke mense, want hy is die geneesheer van krankes. In jou swakheid en siekte hoor Jesus jou hart klop. Luister hy na jou flou gebedsstemmetjie. Dan gee hy uitkoms en trek die giftige angel uit. Die meeste van die tyd maak die Here ons gesond. Ander kere is sy antwoord: nee, my kind. Dan stap hy saam met jou die siektepad tot in die hemelstad. Swaar, pyn, siekte en dood sal altyd by jou wees, tot hy jou kom haal. Dan sal jy volmaak verstaan wat Openbaring 21 vers 4 bedoel. Dit is hy wat al jou siekte genees. Amen. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, dankie dat U ons ken. Dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U ons siekte raak sien. Dat U aan die kruis nie net ons sonde nie, maar ook ons siekte gedra het. En Here, ons wag op U. Ons pleit om genesing. Maar ons soek ook U wil. En Here, as die beker nie by ons verbygaan nie, dan sal U ons help tot in die hemelstad. Here, wil U elke sieke wat hierna luister, versterk en bemoedig deur die werking van U Heilige Gees. Dankie dat U geestelike antibiotika ons elke keer red met ons oog op na U, omdat U ons ken, verstaan en omdat U ons gebede verhoor. In Jesus se naam. Amen. Mag die Here jou baie ryklik seën. Amen.